In die dorpe Brugge, Damme en Zeebrugge in België is daar tans 'n interessante stap- en fietsroete waar tekste van onder andere Afrikaanse digters gesien kan word. Woord- en letterkunstenaars se talente word op besondere wyse saamgesnoer in die projek wat digters, kalligrafiste en klipkappers betrek. Ons het gaan kyk. Die dorp Brugge in die noorde van België is 'n gewilde toeristedorp en ook die woonplek van heelwat kunstenaars. Dis hier waar die wortels lê van 'n projek wat wêrelde deur woorde wil bymekaar bring. In die hartjie van die ou stad kom mense die eerste tekendag van tee by die toerismekantoor. Dis een van tientalle klippe wat stories vertel en enige Suid-Afrikaner sal die simbool onmiddellik herken. Dis my 'n verskriklike mooi gedagte. Dis die verewiging van die woord, want die woord is 'n ding wat baie maklik weg kan raak. En op daardie manier het hulle gesorg dat van daardie frases gedigte wat van ons beste kunstenaars hopelik, beste digters in die land, se woorde letterlik fisies en tasbaar verewig word. En dit is 'n aangrypende ding om te sien. Die gedagte aan 'n roete van letters en steen het ontstaan by 'n kalligrafis en letterkapper en kunstenaar van Brugge, Maud Beckard. Die Worlds-project is eigenlijk begin toen ik naar Zuid-Afrika heb gereisd in 2005. Ik heb een paar adressen van kalligrafen op die net gezocht. En door met die mensen te praten en door hun werken te zien, is ik gefascineerd geraakt door wat jullie in Zuid-Afrika allemaal doen op lettervlak. En op die reis heb ik ook in KwaZulu-Natal een weeshuis gaan bezoeken. En die problematiek van AIDS heeft mij baie getroffen. En die combinatie van die twee indrukken heeft mij doen nadenken over een project wat later Worlds is gekomen. Die opbrengst gaan uiteindelik aan verskeie instansies wat met vigsbesies in Suid-Afrika werk. Daarom het almal wat aan die projek meegedoen het, hulle vaardighede sonder vergoeding aangebied. Die grootste inkomste word verwag wanneer die stene later opgeveil word. Intussen is daar 'n katalogus te koop en kan mense die omgewing verken terwyl hulle die woordroete volg. Ons kan een wandeling maken, te voet of met die fiets. Ons beginnen in Brugge en ons gaan via een mooie wandelroute naar Zeebrugge aan die kust. En om die 2 kilometer zien ons een steen. In totaal het ons 40 stenen, 40 klippen. Afrikaanse, Nederlandse en Vlaamse woordkunstenaars gevra om deel te neem. In België heb ik schrijvers gevraagd wat in Brugge wonen of schrijvers wat een band heeft met Zuid-Afrika. Zo is daar Stef Bos, wat baie in Zuid-Afrika optreedt en zingt. Daar is Tom Lanois, wat met Ankie Krog samenwerkt. Van die ander Suid-Afrikaners wie se woorde op die manier verewig is Henny Oukamp, Amanda Strydom, Tous Koetser en Ronel Nel. Een van die Vlaamse digters is Frederik Lucien de Lare, wat ook die stadsdigter van Damme is. Hy stem saam met van die ander dat dit 'n groot uitdaging was om met so min woorde te moes werk. Ik kreeg een limiet van 50 karakters en ik heb geprobeerd om in deze korte bewoordingen zoveel mogelijk te zeggen. En de tekst luidt als volgt. We spreiden onze vingers uit. We dragen de aarde op handen. Een hoopvolle boodschap voor de wereld. De wereld waar een aantal problemen zijn, een aantal grote problemen. Ik dacht dat de wereld wel wat hoopvolle woorden kon gebruiken. Om die woorde op klip te kry was 'n ander storie en Belgiese vaardighede was vir die kapwerk nodig. Een van die mees gerespekteerde letterontwerpers en kappers in Brugge en het geweet waarom hulp te gaan vra. In die begin is het baie moeilijk, maar het is een beetje zoals fietsen. Als je het kent, dan is het niet meer zo moeilijk. Dan die moeilijkste stuk is eigenlijk het ontwerpen. Vir die projek is al die letterontwerpe in Suid-Afrika gedoen. Maud het werkswinkels met plaaslike graffiti-kunstenaars, kalligrafiste en letterskilders gedoen, voordat hulle die tekste se ontwerp aangepak het. Die
rol van die kalligrafie dus dink ek was geweldig belangrik want hulle die teks interpreteer om daai tipe van interpretasie vermoë van 'n woord te neem en om 'n klip in te sit. Dit is gaan die gous gaan reg oor my kop, weet. Vir die Belgiese letterkappers was die spontane kreatiwiteit van die ontwerpe 'n verrassing en soms ook 'n uitdaging. Wel, dat was heel vreemd, denk ik, voor ons West-Europeanen, omdat het totaal vreemd is van hetgeen dat wij hier aanleren. Bij ons is dat altijd klassieke lettertjes en dan mocht je daar een beetje van afstappen. Maar hier, die Zuid-Afrikaanse ontwerpen zijn zo naïef bijna en zo puur nog. Dus dat is echt wel een uitdaging, omdat ze niet altijd even geschikt zijn om te kappen, maar daardoor echt wel een uitdaging zijn. Dus ja, voor mij was het echt zeer plezant om een keer dat contrast. Ik heb er veel van geleerd. As 'n mens na die deelnemers luister, het die World-projek beslis daarin geslaag om wêrelde deur woorde bymekaar te bring. Ek het altyd verstaan dat mense met die gees van iemand soos Mort Becker dit goed dink om uit te reik, jy weet, en nie net in 'n baie veilige gemeenskap te bly en daar aan te hou om hulle kuns te beoefen nie. Hulle bring dit na ons toe en hulle vat dit terug en gaan wys ons goed vir ander mense. Hulle is ruimhartig in hoe hulle die taal benader, hoe hulle ons benader. Maud se enthousiasme het die mense om haar ook aangesteek. Ik was zo blij toen Maud mij vroeg. Ten eerste heb ik een grote bewondering voor hetgeen dat Maud gedaan heeft in Zuid-Afrika. Ik vind dat fenomenaal voor zo'n prille madameke, dat ze dan eigenlijk daar iets teweeg heeft kunnen brengen. En dan, ja, ik heb dat in een ander interview ook eens gezegd, gewoon het feit dat je dan letterlijk een steen kunt bijdragen. Dus letterlijk kunt helpen in plaats van te storten voor een AIDS-project of storten voor Rode Kruis of dit of dat. Echt iets doen dat je zelf kunt en dat geeft er dan een grote meerwaarde aan. Die klippe is nog 2 maande lank te sien in Brugge, Damme en Zeebrugge, voordat dit ten bate van Suid-Afrikaanse vigsspesies verkoop sal word. Die veiling is 28 september. Dan heeft die klippen 3 maanden in die straten gestaan. En dan is daar een grote openbare veiling op een plek in Brugge, op die berg in Brugge. En die opbrengst wat ons genereert met die openbare veiling, als ons die stenen verkopen, gaan integraal naar die projecten van Sprinkel en Bredline Afrika. So pak jou stapskoene in of hier 'n fiets as jy binnekort in Brugge gaan wees. Dis 'n geweldige, impakryke gedagte om daaraan te dink. Hier is 'n klomp Afrikaanse woorde wat nou vir ewig is in klip en dit is in Europa, jy weet. Dit is daar ingeplant. So mense kan dan gaan vat en hulle kan ons taal sien, jy weet, en beleef. Dit is regtig exciting.